Ek is Lize Beekman en ek kuier hierdie week saam met Pedro op klavier kuier. My life's love is like a resting place, a shelter from the storm. Toe begin jy vir Lorica stalk. Ek het my best probeer, laat sy een van my liedjies opneem. Sy sit haar handjie op my skouer en sy sê vir my, Bokka, jy moet praat, ek is hastig. En ons doen wat? Ons moet doen. Klavierkuiers met Pedro. Elke vrijdag aand om 8:00. As hier blare was, dan het dit nou so gewarm. Druiwe uit die parel vaar.